gesels vandag met Jolandi Swanepoel van die Isaac Carson's Akademie oor velsorgbehandelings. So Jolandi, as jy nou jou velsorgroutine in plek het, hoekom is dit belangrik om dan ook vir velbehandelings te gaan? Ek dink die heel belangrikste is daai tuissorgroutine wat jy moet volg. Ons het dit nodig om die vel in balans te kry en die vel mooi te beskerm teen al die eksterne faktore. Maar daar kom 'n punt wat jy ook nodig het om 'n bietjie dieper behandeling te kry. Sekere kondisies, byvoorbeeld soos akne, gaan jy nie sommer net met 'n tuissorgbehandeling kan doen nie. En dan natuurlik dink ek die heel belangrikste is om te gaan vir 'n goeie konsultasie by jou somatoloog om seker te maak dat daai produkte wat jy by die huis gebruik wel die regte produkte vir jou vel sal wees. So dinge wat jy byvoorbeeld nie by die huis kan doen nie, is ons doen baie lekker as ons 'n diep reiniging van die vel doen, wat ons ekstraksies doen. Dis goedjies wat jy nie sommer by die huis kan doen nie. En dan gebruik ek altyd die voorbeeld wat ek sê, onthou ook net soos wat jy na 'n dokter toe moet gaan om 'n voorskrif te hernie, moet jy van tyd tot tyd wel na jou velsorgspesialis toe gaan om seker te maak dat daai produkte wat jy by die huis gebruik nog relevant is en nog die probleem aanspreek wat nodig is op jou vel. Kan jy dalk 'n paar van sulke tipe behandelings noem en hoe hulle werk? Eerstens is wat ek sê die konsultasie en ons velanalises het nogal baie verander oor die jare van het ek klaar gemaak het. Wat ons nou baie meer op 'n wetenskaplike manier kyk na die vel en baie mooi foto's neem van die vel sodat jy vir die eerste keer regtig kan sien werk daai produk wat ek aan jou verkoop het. So dit is een van die heel belangrikste goed vir my. En dan kry jy in jou gesigsbehandelings enige iets van 'n gewone wat ons noem 'n deep cleanse of 'n diep reiniging van die vel. Jy kan gaan vir 'n massering tydens die gesigsbehandeling wat lekker is vir ontspanning ook en dan natuurlik jou meer gevorderde behandelings wat jy meer na chemiese afskilfering kyk. Ons het ook tegnologie wat ons kan gebruik om seker te maak dat die produk wat ons wel op jou vel sit baie dieper penetreer in die vel in. So ek gebruik altyd die vel as 'n basis en dan sê ek by die huis kan jy baie oppervlakkig werk, so jy werk eintlik maar net op die buitekant van die vel om die beskermende laagie en dan van die aktiewe bestanddele wat penetreer, maar as jy in die salon kom dan werk ons regtig op die dieper laag van die vel waar daai stimulasie kry en daai sirkulasie in die vel weer aan die gang kry om regtig 'n effektiewe behandeling vir jou te kan gee. En wat is die verskil tussen 'n gewone behandeling en 'n meer gevorderde estetiese behandeling? Ek dink dit is daai diepte van die vel. So met 'n gewone behandeling fokus ons baie op die buitenste laag, die stratum corneum wat die heel buitenste laagie van die vel is. Met jou mediese estetiese behandelings of jou meer gevorderde behandelings kan ons al die pad afgaan tot in die dermis waar ons daai fibroblastiese selletjie wat nodig is om daai kollageen en elasteen in die vel te vorm, wat ons regtig nou stimulasie van daai selletjies kan kry. So dinge soos jou pigmentasie, jou akne, jou merkies op die vel, dit is waar ons definitief dieper in die vel wil werk met 'n mediese estetiese behandeling. So, en kom ons sê iemand het nou nog nooit regtig so iets gedoen nie, wat sal jy voorstel is 'n goeie behandeling of 'n paar goeie behandelings om mee te begin as dit nou jou eerste keer is? Wel, ek sal begin by die konsultasie, so ek sal verseker vir 'n goeie velanalise gaan. Dit hang baie aan wat jy wil behandel. Byvoorbeeld, 'n generiese behandeling wat vir almal kan werk is 'n chemiese afskilfering, waar jy al daai dooie selletjies van die vel afhaal. Dit gaan die kondisie van die vel net weer baie beter maak, maar dit mag wees dat jy 'n beter kandidaat is vir 'n microneedling behandeling. So dit hang regtig af van daai konsultasie waarvoor jy gaan. En is daar 'n sekere tyd van die jaar wat dit beter is om party behandelings te doen en dan sê nou maar in die somer is dit beter om hierdie te doen en in die winter beter hierdie, is daar so ietsie? Daar is verseker in die wintermaande omdat die son dan nie so skerp op ons velle is nie en omdat ons nie so baie in die buitelug is dan nie, is jou chemiese afskilfering of jou behandeling wat die vel bietjie meer sonsensitief maak definitief 'n veiliger opsie. Maar ek moet ook vir jou sê die sonblok tegnologie het so verander dat ons kan eintlik nou al in die somer ook so behandeling doen. Die kliënt moet net seker maak haar nasorg en tuissorg is reg sodat daar nie skade aan die vel veroorsaak word nie.